Hallo almal, baie welkom by my kanaal. In verlede week het ek vir julle gewys hoe jy glans in jou grimering kan inbring. So as jy dit gemis het, gaan loer gerus in my video's. In vandag se video gaan ek fokus op die oë. Wenkbroue speel 'n groot rol in jou voorkoms en dit is hoekom dit so belangrik is om dit reg te doen. Ek het onlangs my wenkbroue gelamineer en getint, so ek het nie baie om te doen nie. Met 'n klein borsel gaan ek 'n pomade gebruik om hier en daar in te vul waar ek voel liefde nodig het. Ek hou daarvan as die voorste haartjies opstaan en die res effens skuins lê. Volgende gaan ek 'n concealer gebruik en versag dit met 'n borsel. Dit sal seker maak dat my oogskadu langer opbly en verbloem ook enige rooi aartjies. My eerste oogskadukleur is 'n ligte warmbruin en ek gaan dit in die waai van my oë aanwend. Ek gaan ook dieselfde kleur onder my oë aanwend. Ek volg my onderste ooglyn en met ligte bewegings gaan ek die oogskadu aanwend. Kyk nou hoe maklik was dit. En nou gaan ek dieselfde bruin oogskadu onder my oë gebruik. Jy kan dan nou besluit of jy jou ooglid mat wil hou of wil jy shimmer gebruik. Shimmer dit is. Daarna gaan ek 'n oogomlyner gebruik. Ek hou van 'n dun vloeibare lyntjie want dit vorm jou oë die beste. Ek begin in die middel en beweeg na die buitekantste hoekie. Daarna gaan ek stadig met 'n druk en lig aksie die oogomlyner op die binnekantste ooglid aanwend. Ek gaan 'n laagie mascara bo en onder doen en onthou om te wiggle. Het julle geweet jy kry kleiner valswimpers? Dit is die maklikste en vinnigste manier om volume en lengte te kry op jou eie wimpers en dit lyk natuurlik. Wanneer laas het jy rooi lipstifie gedra? Ek weet daar is so baie vrouens wat dit wil probeer, maar is skrikkerig of hulle dink hulle gaan nie mooi lyk nie. Ek sê, vat 'n kans, dalk is dit jou gunsteling kleur. Ek hoop julle het hierdie video geniet en dat julle baie geleer het. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.